Hartlik welkom by ons kanaal. Ons is dankbaar dat u die tyd geneem het om in te skakel. Mag die inhoud u versterk op die pad saam met God. Mag u opgebou word in u geloof. Teken gerus in as u op hoogte wil bly van die nuutste video's. Mag God se genade en vrede jou deel wees. Goeiemôre, dit is so lekker om vanoggend gou met jou 'n stukkie die woord uit te deel. Die titel van vandag se boodskap hier is om te onthou. Lorika Reg sing hy liedjie onthou om te onthou of vergeet om te vergeet. So dis my hart dat dit wat die Here vir jou beplan het en dit wat die plan en die droom vir God se lewe vir jou, dat dit nie gesteel sal word nie, dat dit lewendig in jou hart sal wees. En in hierdie moeilike tye is dit so maklik om perspektief te verloor, so maklik om te vergeet waaroor gaan dit. En daar is hierdie gedeelte in Lukas, net voordat ek dit sê, die spasie waarin jy is, bepaal baie keer wat jy gaan onthou en wat jy gaan vergeet. Ek weet, ek het agtergekom my eie lewe ook, as ek in 'n goeie plek is, as ek in 'n goeie spasie is, dan onthou ek baie maklik net die mooi goed. En as ek in 'n slegte spasie is, as ek op 'n slegte plek is, dan onthou ek altyd amper net die negatiewe goeders. En daarom is dit so belangrik dat ons sal leer om ook die mooi te onthou. En in Lukas 24 vers 8 is daar hierdie vrouens wat by die graf kom. Dis 'n donker oomblik. Hulle weet tog Jesus het opgestaan nie. Hulle is onbewus aan dit wat gebeur het, dat die geskiedenis vir altyd verander is. En hier kom hulle by die graf met hulle olies en hulle speserye en hulle is reg om afskeid te neem van Jesus en om te verbind en te balsem. En in daardie oomblik, toe hulle by graf kom, is daai engele daar. En die engele sê vir hulle, wat soek julle die lewende by die dooies? En daar is hierdie gesprek wat tussen die engele en die vrouens plaasvind. En op die einde, kom ons by hierdie versie, vers 8, en daar so staan, en hulle het sy woorde onthou. Ewe skielik het daar 'n lig aangegaan. En toe daai lig aangaan, toe val alles in plek. En toe hulle Jesus se woorde onthou, toe kry die lewe sin. Toe maak nie saak wat gebeur het nie. Ons kan dit agter ons sit, want ons onthou wat het hy gesê en ons kan vorentoe gaan. En ek dink ons as gelowiges het in hierdie tyd nodig om te staan op die beloftes van die Here, om te onthou. Nou, John Maxwell vertel hierdie grappie partykeer. Hy sê, hy en sy vrou word nou regtig oud en is nie maklik om alles te onthou nie. So hulle het 'n ooreenkoms. Hy sal onthou wie is hulle en sy moet onthou waarheen is hulle op pad. En ek dink ons het partykeer ook nodig om net iemand te kry om saam met ons hierdie pad te loop en ons te herinner. En daardie persoon is die Heilige Gees. En die Heilige Gees sal jou herinner om die pad waarop jy gaan. In Johannes 14:25 lees ons, en toe ek dit met julle gespreek het terwyl ek by julle gebly het, maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer en hy sal julle alles herinner wat ek vir julle gesê het. Dis amazing. So die Heilige Gees kom doen dit klomp goeders. Hy leer ons goed, hy leer ons om heilig te lewe, hy leer ons hoe om God se woord toe te pas in ons lewens, hy leer ons soveel goed. Maar dan hy troos ons en dan herinner hy ons. Hy kom herinner ons aan 'n klomp mooi goeders. En ek wil vandag sê, mag die Heilige Gees jou herinner aan God se pad met jou. En toe Moses sterf, toe is Joshua voor hierdie ongelooflike taak. En hy het regtig nie opgewasse gevoel vir dit nie. En daar vind hierdie gesprek plaas tussen God en Moses. En terwyl Joshua voor hierdie skoene staan waar hy voel hy gaan nooit inpas nie, kom God en hy herinner vir Joshua aan 'n paar goeders. En hy sê vir Joshua, onthou die pad wat ek met Moses gestap het. Onthou hoe was ek saam met hom. Onthou hoe het ek op die onmoontlikste oomblikke deurgekom vir Moses. Onthou, ek sal so met jou wees. Hy sê, onthou die woord, onthou die wet. Onthou dit wat ek vir hom gesê het en
Laat dit die riglyne wees waarvolgens jy lewe. Mag dit jou koers bepaal. En dan die derde ding is, onthou my beloftes. Ek gaan vir julle hierdie land gee. En as julle hierdie goeders doen, as jy onthou was ek saam met Moses, as jy onthou die woord wat ek gespreek het, dan sal jy suksesvol wees. En daarom wees dapper en volmoed, want ek sal met jou wees, soos ek met Moses gewees het. En as Dawid terugkyk op sy lewe, wanneer daar donker oomblikke was, dan kan hy hierdie ding sê, ek was jonk en ek het oud geword. Hy sê, maar nooit het ek die regverdige verlate gesien, of dat sy nageslag brood soek nie. Ek wil vandag vir jou uitnooi om terug te kyk op jou lewe. Vul jou gedagtes met God se woord. Laat die Heilige Gees daai goedjies wat belangrik is, herroep in jou lewe, weer helder maak. Mag jy 'n helder oomblik beleef. En onthou God se pad met jou. Onthou die pad wat God met jou gestap het. En as jy terugkyk op daai pad, hoeveel keer het die Here vir jou deurgekom? Hoeveel keer het die Here vir jou deurbrake gegee? Wanneer jy gedink het, ek gaan dit nie maak nie, het God deurgekom. Ek wil vir jou sê, God sal weer deurkom. En onthou God se beloftes aan jou, spesifiek jou. Daar waar jy sit vandag, daar waar jy ry, daar waar jy is, mag jy onthou die beloftes wat God aan jou gemaak het. Want God sal daai beloftes waarmaak. Want hy is 'n waarmaker van sy woord. Sy woord sal nooit leeg terugkeer nie. Mag jy 'n geseënde dag hê. Kom ons bid saam. Here, ek dank U dat ons kan staan op U woord. Dankie dat ons kan herinner word dat U getrou is. Dankie dat toe daai vrouens by daai graf staan, toe hulle voel hulle lewens is val uit mekaar uit, kon hulle goed onthou. En toe hulle dit onthou, toe maak die lewe sin. Here, ek bid asseblief dat U deur die Gees sal kom. Ons sal troos met die beloftes wat daar in U woord is. En ek dank U daarvoor. In Jesus naam alleen. Amen. Geseënde week vir julle. Sien julle môreoggend weer. Bye.